So ons is oorweldig met aansoeke broeikas. Ons het nog nie die geleentheid gekry om met almal te skakel nie, maar ek kan vir julle sê hoor hier is om 'n paar fantastiese innovators. Boer maak 'n plan mense hier in Suid-Afrika. Dit kan ek vir julle sê. Buiten die goed wat ek nou al self gedoen het in my persoonlike kapasiteit en in my besighede. Ja, as great thinkers, net ouens wat weet geleenthede raak sien en ook nie nee vat verantwoord nie. Mense wat champions is wat sê luister, ek gaan my stempel maak op hierdie wêreld en ek dink daar's beter maniere om dinge te doen. So ons engage al klaar met 'n paar van hierdie mense en ek meen dit is wyd. Die scope van die besighede of die sektore waarin hierdie besighede is alles van chemikalies af na agri toe, na voedselvervaardiging, na huishoudelike items, na besigheidsgeleenthede, algemene besigheidsgeleenthede. In ja, padwerk, infrastruktuur en klomp goed. En soos ek al in die vorige video's gesê het, innovasie is regtig die kern waarop ons ek dink veral wil fokus. Is op nuwe maniere van goed doen waar daar jy weet 'n beduidende mark is. Waar daar probleemstelling is wat 'n pynpunt is vir mense. En baie mense sien nie die probleemstelling self raak nie. Hulle ervaar net die pynpunt. En dit is die mense wat innoveer wat dan daai oplossings kry om daai pynpunt aan te spreek sodat die probleemstelling natuurlik aangespreek kan word. So ek gaan 'n paar plasings maak so in by nabye toekoms oor van hierdie geleenthede. Ons gaan dit lys op Broeikas ook en ek gaan 'n paar videogrepe doen oor hoe ons gaan werk. So ons innoveer elke liewe stappie wat ons vat. En ons challenge ook ons eie manier van dink om te sê luister, is dit die regte manier om goed te doen? En een van daai goed is byvoorbeeld die manier hoe ons hierdie struktuur gaan opstel. En ek dink dit was 'n tema in baie van die vorige video's was wat se struktuur gebruik ons as Afrikaners om weet onsself te bevorder in 'n positiewe manier. En ek dink dit brei nou verskriklik uit in wat ons alles gaan intrek om hierdie struktuur te bou van kenners. Nog meer so as wat daar nou is en om besighede wat aansoek doen by die broeikas en wat regtig innoverend is, waarvoor daar 'n beduidende markapplikasie is, waar daar geleenthede is om regtig 'n impak te maak. Ons gaan van daai mense wat daai innovering doen, daai kundiges in hulle gebied, in hulle sektore waar hulle operate met hulle.